'n Mens moet seker gewoond raak daaraan. Jy moet dit seker aanvaar of ek moet dit aanvaar. Die lewe is bloody tough. Soms dink 'n mens kan dinge maar nie net vir 1 jaar stabiel bly nie. Die status quo net vir 1 jaar asseblief. Maar helaas, hoe ouer jy word, hoe meer aanvaar jy en besef jy dat die lewe verander en dinge verander en dat jy selde 'n blaaskans kry. Toe ek op skool was, het ek middelafstande gehardloop, 'n paar keer om die baan, daai moeilike items wat jou leer om aan te hou. En wanneer die laaste ronde aanbreek, dan het jy jouself gespaar om alles te gee, om so goed as moontlik die laaste ronde te hardloop en oor die wenstreep te eindig, ongeag of jy nou eerste of laaste was, want dan weet jy, jy het jou beste gegee en is nou klaar. En dan was daar altyd 'n lekker koeldrank of 'n hotdog wat vir jou gewag het. Hoe ouer ek word, hoe meer voel ek asof ek uiteindelik die wedloop klaar gehardloop het. Ek's oor die wenstreep, net om vir die onderwyser om vir my te sê, nee, jammer, daar's nog een ronde oor. Sommige dae voel ek soos daai een hobbit wat gesê het, hy voel soos te min botter wat oor te veel brood gesmeer is. Daar's net te min. Maar dan word jy wakker die volgende oggend en wonder bo wonder het jy krag om jouself uit die bed te sleep, jou tande te borsel en die dag aan te pak. Want daar's niemand meer om jou klere reg te sit met 'n broodjie en 'n kosblik wat liefdevol aan mekaar geslaan is nie. Nee, jy moet self daai broodjie maak en pak, jou tassie gereed kry en die bus vang, want dis die lewe. En môre is daar dalk weer iets, 'n papwiel of 'n niersteen of slegte tyding, of dalk 'n verjaarsdag of 'n omgee WhatsApp, of iemand laai sommer biltong en sjokolade by jou huis af, omdat hulle omgee. Nou ja, sterkte vir hierdie dag, hierdie reën weer, laat my baie verlang. Lief vir julle.